Goeiemôre. Ek hoop dit gaan met jou goed op hierdie Dinsdagmôre. 'n Groep vissers was uit op die see toe daar skielik 'n storm losbrand. Die wind het gehuil en die golwe het oor hierdie bootjie geslaan. Dit was nie lank nie of hierdie bootjie het water ingeneem en sjoe, hulle wou sink. Die bootjie het ook al hoe meer na die kant van die rotse beweeg en die kaptein van hierdie ou boot het gesien dat hier moeilikheid is. En skielik het hy onthou van die anker. Hy het uitgeroep vir die bemanning en gesê: "Gooi die anker." Gou het hulle die anker laat sak en alhoewel die wind nie opgewaai het nie, het hierdie bootjie stabiliteit gekry. Die bootjie het staande gebly as gevolg van die anker. Die toue het gekreun en die seile het gewapper, maar ja, die anker het hierdie bootjie veilig gehou. Die anker was die behoed en was die behoud. En net so het ek en jy ook in ons lewe 'n anker nodig. Die skrif sê so mooi in Hebreërs 6 vanaf vers 19 dat ons het in hierdie hoop 'n anker vir ons siel. Jy sien, in die storms van die lewe is dit maklik om weg te dryf. Probleme, pyn, onsekerheid, teleurstellings tref ons so maklik en voel dit vir ons soos 'n storm en soos golwe wat ons heen en weer kan gooi. Maar as kind van die Here het ek en jy iets kosbaar. Ons het 'n anker in die Here. Daardie anker is nie iets wat deur mense gemaak is nie. Daardie anker is Jesus Christus self, standvastig, getrou en onveranderd. Ja, die weke is moeilik en die jaar is besig om aan einde toe te gaan. Maar die wind van vrees en die storm wat in jou lewe besig is om te woed, het geen houvas nie, want ons het 'n anker. Ons het 'n ou liedjie altyd gesing wat gesê het, ons het 'n anker wat ons vashou. Hoe steil die storms teen die see ontvou. Vaster aan die rots bly ons altyd mee, dieper in die liefde van ons Heer. En wanneer die vrees en wanneer bekommernis en wanneer die lewe aan jou bootjie kom ruk, het jy 'n versekering dat Jesus is jou anker. Hy hou jou vas wanneer ander laat los. Hy hou staande wanneer jy voel jy gaan breek. Hy hou veilig nadat die storm verby is. Laat jou geloof vandag 'n anker wees. Moenie probeer om self jou skip teen die rotse te bewaar nie. Los die tou. Gee die tou oor in Jesus se hande. Laat sak jou anker, want Jesus wil jou deurdra. Here, dankie dat U ons anker is. En Here, dankie dat U ook die rots van die eeue is en dat my anker tussen die rots gaan inbeweeg en my veilig gaan hou. Amen.